Hallo julle, ons is hier so by hulle taba en daar so is 'n massiewe olifant. En ons is bang hierdie draad gaan nie om hy nie, want hy is lekker groot. Hier so is ons kamp, ons is julle kan sien, ons is lekker georganiseerd, né? En ons het 'n lekker vuurtjie. Ons wag nou lekker. Kijk, die trek hy daar dan af. Hier. Lekker blare. En dit is omtrent 5 meter van die hek af. Van ons draad. En ons slaap in hierdie rooi tent, wat omtrent nie 'n meter van die hek af, die draad af is nie. So, ons hoop maar die olifant kom nie nader. Hier so, Christian, soos ek dit kan sien, daai olifant is baie groot. En ons hoop net nie, hy stamp hier die draad om vanaand.